Goedemorgen, geachte gemeente van Bergendal en beste vrienden. Dit is zondagochtend 3 januari, die eerste zondag van 2021. Hartelijk welkom bij ons eredienst. En van ons kant, ons beste wensen, ons beste bede vir hierdie onbekende nieuwe jaar wat voor ons leen. Ons is diep onder die indruk weer van ons broosheid, van hoe vinnig dinge kon verander, nou dat hier die tweede infectiegolf oor ons gebreek het. En daarom ook is ons kerkdeure gesluit vir hierdie paar sondae en dienste, het ons hierdie diens vooraf opgeneem en dit so na julle uitgestuur. En saam met dit ook een pastorale brief. Dis in die e-pos, dis op ons webblad, een brief ter bemoediging en met reëlings vir ons gemeentelike lewe vir die volgende paar weke. Vanochtend kan ons niet anders as om ons eredienst te beginnen met een gebed. Hoor ons bid, o Heere, die 278. En saam met dit wordt die kers aangesteek door Colleen van der Merwe, een van ons jong lidmate, en wie se pa Jan baie ernstig ziek is met COVID in die hospitaal. Ons denk aan hulle as gesin, ons denk so aan ander wat ziek is, allemaal wat onzeker voel. Een van ons lidmate skryf in een WhatsApp boodskap: dit voel voor mij of ons 2021 met stampen en stoote binnen gaan. Ek het een onrustigheid in mijn gemoed waarvan ik niet ontsla kan raak nie, so asof daar iets gaan gebeur. Met daar die onrust in ons binnenste spreek die kers, die licht vanochtend op hierdie sondag Epifanie, die verskyning van Christus, van die hoop wat daar vir ons in hom is. Immanuel, God is hier. Kom ons gaan beleef dit in ons eredienst. Waarom sê jy dan Jacob, waarom kla jy Israël? Die Heere sien nie raak wat van my word nie. My reg gaan by God voorbij. Weet jy dan nie, het jy nog nie gehoor nie? Die Heere is die ewige God, skepper van die hele aarde. Hy word nie moeg nie, hy raak nie afgemat nie. Sy insig is ondeurgrondelik. Hy gee die vermoeides krag. Hy versterk die wat nie meer kan nie. Die wat op die Heere vertrouw, kry nieuwe kracht. Hulle vlieg met arendsvlerke, hulle hardloop en word nie moeg nie, hulle loop en word nie afgemat nie. Wie het dit bewerkstellig? Wie het die verloop van dinge van die begin af bepaal? Dit is ek, die Heere. Ek is die eerste, en wanneer die laatste dinge gebeur, sal ek nog die Heere wees. Amen. Geliefdes, genade, barmhartigheid en vrede vir julle, van God ons Vader, Christus ons Verlosser en die Gees ons Vertrooster. Amen.
Geliefdes, op hierdie Sondag Epifanie lees ons twee skrifgedeeltes, Markus 1 en Jesaja 40. Markus 1 en Jesaja 40. Maar voordat ons lees, kom ons raak 'n oomblik stil en bid saam. Hemelse Vader, dankie dat ons u vanoggend mag loof en aanbid met ons lied, met ons hart, aan die begin van hierdie nuwe onbekende jaar. Dankie vir die sonskyn en reën van die afgelope week. Dankie vir groeikrag en gesondheid, vir beskerming. Dankie vir werk en rus, kos en klere. Dankie vir vriende en familie, ons ouers en kinders. En dankie dat ons elkeen minder bevoorreg nou aan u mag opdra en bid, wees naby hulle Here, gee uitkoms. Here Jesus, u is die lig vir die wêreld en ons verlosser. Hoor ons as ons vanoggend bid om lig, terwyl ons lees en luister, verlig ons harte en verstand, verlig ons lewenspad, lei ons deur u Gees, Here, en hoor ons gebed. Tot u hef ons hart en hande. Die Evangelie volgens Markus, Markus 1. Die Evangelie van Jesus Christus, die Seun van God, begin so. In die boek van die profeet Jesaja staan daar geskrywe: Kyk, ek stuur my boodskapper voor jou uit. Hy sal die pad vir jou regmaak. Iemand roep in die woestyn, maak die pad vir die Here gereed, maak die paaie vir hom reguit. So het Johannes die Doper in die woestyn opgetree. Hy het verkondig dat die mense hulle moet bekeer, sodat God hulle sonde kan vergewe, en dat hulle hulle moet laat doop. Die hele landstreek van Judea en al die inwoners van Jerusalem het na hom toe gestroom. Hulle het hulle sonde bely en is deurom in die Jordaanrivier gedoop. Johannes het klere van kameelhaar gedra met 'n leerband om sy heupe en het van sprinkane en veldhening gelewe. En dan Jesaja 40. Jesaja 40 vers 1. Die uitkoms is hier, die uitkoms is hier. Dit sê julle God, moet julle vir my volk sê. Bring vir Jerusalem die goeie tyding. Sê vir haar, haar swaar kry is verby. Sy het geboet vir haar sonde. Sy het van die Here die volle straf ontvang vir al haar sonde. Iemand roep, maak vir die Here 'n pad gereed in die woestyn. Maak in die barre wêreld 'n groot pad vir ons God. Elke laagte moet opgevul word, elke berg en rand moet gelyk grond word. Elke bult moet 'n gelykte word en elke koppie 'n vlakte. Dan sal die mag van die Here geopenbaar word. Al wat leef sal dit sien. Die Here self het dit gesê. Iemand sê, roep, en ek vra, wat kan ek roep? Alle mense is soos gras, alles waarop hulle staat maak is soos 'n veldblom. Gras verdor en blomme verwelk, as die Here sy wind daaroor laat waai. Dit is so. Die volk is soos gras, gras verdor en blomme verwelk, maar die woord van ons God bly vir ewig. Klim op 'n hoë berg en roep hard, Sion, jy wat die goeie tyding moet bring, Jerusalem, roep hard. Jy wat die goeie tyding moet bring, moenie bang wees nie,
Sê vir die stede van Juda, julle God is hier. Die Heere God kom, hy is die machtige, hy regeer. Hy bring die volk saam wat hy syne gemaak het. Die wat aan hom behoort is by hom. Soos hy herder versorg hy sy kudde. Die lammers maak hy by mekaar in sy arms. En hy dra hulle teen sy bors. Hy sorg vir die lammer ooie. Tot zover. Maak die pad vir die Here reg uit. Markus 1 vers 3 en Jesaja 40 vers 3. Vriende, in die afgelope adventtyd en kersdag het ons die openingsverse van die evangelie volgens Markus saam met mekaar gelees en oordink. Een evangelie sonder 'n kersverhaal, sonder 'n stal in Bethlehem, 'n krippie met strooi, sonder 'n ster en wyse manne, sonder die prentjies van ons kerskaartjies. Geen idyllische prentjie uit 'n ander wêreld nie. Inteendeel, dit begin in 'n woestyn, by 'n man roepende, geklee in klere van kameelhaar en wat van veldheuning en sprinkhane geleef het. 'N stem roepende. Want die evangelie volgens Markus is geskryf 60 jaar of wat na die geboorte van Jezus van Nazareth, in 'n tyd toe gelowiges al meer hulle self vervreemd gevoel het, verdryf deur hulle Joodse volksgenote, gemarginaliseer deur die magtige Romeinse Ryk, soekend na hoop in 'n groeiend onsekere eeuw in 'n antieke wêreld, na sekerheid. Is die goeie nuus, die evangelie, die blye tyding, werklik so goed, so seker, so bly? En het ons die afgelope 2-3 dienste gehoor, Markus antwoord daar die vraag bevestigend. Ja, die goeie nuus, Markus 1 vers 1, die evangelie van Jezus Christus, begin so, en dan tel hy die verhaal op, en lê dit in verband met die ou profete traditie. Markus 1 vers 2, Maleagi 3, Markus 1 vers 3, Jesaja 40. Dit is nie net Johannes die Doper roepende in die woestyn, die Judeese wildernis en berglandskap nie, nee. Hier is die ou profete aan die woord, hulle woorde. Maleagi, die boodskapper van God in 'n moedelose tyd, 4 eeuwe voor Markus, toe die gevoel van verlies van dit wat vroeger kostbaar was, swaar beleef is. Jerusalem is nie meer die glorieryke stad van vroeger nie. Die tempel is herbou, maar sonder die verbondsark daarin. 'N tyd toe mense gevra het, waar is God, as dit so gaan rondom ons? Hoe weet ons dat God ons lief het, as dit is hoe die wêreld lyk? En Maleagi hulle verseker, God is op pad, sy boodskapper, die verbondsengel, is gestuur. Die sal die pad van die Here regmaak. En ook Maleagi 4 vers 2, dit sal 'n dag wees van lig, soos die son van geregtigheid sal hy oor ons opgaan en in sy vleuels genesing, heling, hoop. God, kom na julle toe. Precies dieselfde boodskap as nog 'n eeuw of wat tevore, by Jesaja, Jesaja 40 vers 10, die Heere God kom, hy is die machtige, hy regeer, hy bring die volk saam wat hy syne gemaak het, die wat aan hom behoort is by hom, soos herder versorg hy sy kudde. 'N tyd toe die nakomelinge van Jakob en Juda ook gesug het, verlang het, die Heere sien nie raak wat met my gebeur nie, my reg gaan by God verby, Jesaja 40 vers 27. Toe selfs die profete gevra het, wat kan ons roep? Wat kan ons nog in 'n tyd soos hierdie sê? Want toe en nou vanoggend, enkele dae na die veel bewoë 2020 en aan die begin van 'n onvoorspelbare 2021, is al waarvan ons seker is, dit
Jesaja 40 vers 6. Iemand sê roep en ik vraag wat kan ik roep? Alle mensen is soos gras. Alles waarop hulle staat maak is soos 'n veldblom. Gras verdor, veldblomme verwelk as die Here sy wind daar oor laat waai. Geliefdes, die selfversekerdheid, die toekomstscenario's, die geloof dat ons deur ons tegnologie alles kan beheer, die selfvoldaanheid van maghebbers waarmee hulle 2020 ingegaan het, is weg. Ons leef in een wereld wat onder die indruk gekom het van broosheid, van vergankelijkheid, soos gras, of op ons mooiste, soos veldblomme. Psalm 103, vers 15, die mens, sy levensduur is soos die van gras, soos die van een veldblom wat oopgaan as die woestijnwind daaroor waai, is dit weg en sy plek vir altyd leeg. In 2020 het die woestijnwind van COVID oor ons wereld, oor ons land, oor ons strate, ons werkplekke, ons hospitale gewaai, plekke leeg gewaai, plekke aan ons tafel thuis, plekke hier in ons gemeente. En ons bevind ons boonop midden in die oog van die storm genaamd COVID-19 variant 501V2. Die nieuwe jaar is voor ons onbekend, alreeds ontwrig, onbeheerbaar en in ons harte een onrus. 2021 leef voor ons uit. Markus herinner ons vanochtend daaraan dat die Kersevangelie, die eeuwe oude tijding, uit die tijd van die profeet Johannes, die Doper, Maleagi, Jesaja, dat die nuus, dat God op pad hierin is, na hierdie wereld, inderdaad waar is. Troos, troos my volk, so begin Jesaja 40. Goeie tijding vir 'n stad in puin, 'n stad gebuk onder haar swaarkry, Jerusalem, in die tijd van haar ballingskap, 'n tijd van klaagliedere, 'n tijd van hinkering en verlange, God sien nie raak wat met my gebeur nie. Ja, Jesaja 40 kom as 'n aankondiging van blye nuus in die ballingskap, heel waarschijnlijk in die tijd van koning Kores van Persië, hier ongeveer 540-530 voor Christus, toe hy een weg oopgemaak het vir Jode om na hulle geliefde land terug te keer. En wanneer Markus hier die profesie uit de tijd 4 eeuwe later optel, dan bring hy dit in verband met die herstel en die hoop waarmee God in Christus een nieuwe begin kon maak het. Heling sou bewerkstellig, hoop sou gee. En dit nie net van een voorbijgaande aardse rijk nie, maar van die omvattende koninkryk van God. Nie net die troon van David in Jerusalem nie, maar die kroon van Christus, Pantokrator, heerser bo alle heersers, koning van die kosmos. God maak een pad oop. God kom hierheen. En daar waar die groot woestyne se son ons skroei en die zweet van ons swaar kry ons oë brand en die trane later op ons wangen droog word en die aarde dor en onbegaanbaar vol klippe waarteen ons voete stamp, daar wys God die weg. In Christus, ongelooflik, maar telkens weer deur die eeuwe heen, God is die God wat altyd weer op pad is na ons toe, wat mens word in hierdie wereld, wat inkarneer, wat gestalte aanneem in ons, deur sy gees. God gee nie op nie. God maak 'n pad oop. Troos, troos my volk. En nou gebruik Markus
met sy kersverhaal die aangrypende beeld wat deur die ou profete gebruik is om God se naderkom te beskryf. Johannes die Doper in Markus 1, Maleagi 3, Jesaja 40, die van een pad wat voor ons oopgaan. Een weg wat gebaan wordt. Een groot pad door een barre wereld. Kloewe wat opgevul wordt. Bergpassen wat uitgeleefd wordt. Een pad begaanbaar, gelijkgemaak, rechtheid, bekend. Verlede jaar, op die eerste zondag van 2020, het ons Psalm 25 samen met elkaar gelezen. Een gebed oor so'n pad. Psalm 25 vers 2, maak my u wil bekend, Heere, leer my u pad. Vers 8, u laat aan hulpeloses recht geskiet, u leer hulle u pad. Vers 10, liefde en trouw is die pad wat die Heere bewandel. Vers 12, wanneer iemand die Heere dien, leer hy om wat er pad hy moet kies. So het ons 2020 begin, min wetende, deur wat er landskap daar die pad sou loop. Deur die inperkingsmaande van verlede jaar, toe ons pas van COVID-19 gehoor het, en die eerste vrees ervaar het van daar die onbekende, het ons die boeke Josua en Rigters gelees, oor die lewe ander kant die Jordaanrivier, in onbekende land, soekend na padtekens, na richtingwijzers vir ons lewe. Meer as in baie jare, as in 'n lang tyd, besef ons, ons is pelgrims, ons is reisigers, ons is soekers na 'n pad waarop ons kan gaan, 'n veilige pad, 'n begaanbare pad, 'n pad wat ons en ons geliefdes by daardie bestemming sal uitbring aan die einde van ons omswerving hier, wanneer ons sal hoor, welkom thuis, my kind. Markus en Johannes die Doper en Jesaja herinner ons aan dit waaroor die kersverhaal gaan, dat God hierin gekom het en 'n weg na ons toe oopmaak. Ek wil vier gedagtes, miskien vijf, met jou deel oor hierdie pad. Wat ons in Jesaja hoor, is dat dit eerstens een begaanbare pad is, gelijk en groot. Jesaja 40 vers 4, die dieptes is opgevul, die hoogtes is vlak gemaakt, die onmoontlike het moontlik geword. Daarlangs het uitkomst gekom. Ja, die landskap waardeur die pad loop, mag onherbergsaam wees, en ons kan nie ver vooruit sien nie, daar mag vanjaar onverwagse dieptes en vallei van doodskade wees, donker kloewe wees, voor ons opdoem. Maar deur dit alles loop daar 'n begaanbare pad, 'n pad waarop ek dit kan waag, veilig vir ons voete. Dis tweedens, een betrouwbare pad, een pad waarop daar lig is. Jesaja 40 vers 5, op daar die pad verskyn die glorie van God, word die heerlijkheid en mag van God sigtbaar. Hy self die padmaker. Tevens, toe die weg waar oor Johannes die Doper so uitgeroep het, oopgaan voor Jesus van Nazareth, was sy woorde, ek is die weg en die waarheid in die lewe. Betrouwbaar, vas en seker, Jesaja 40 vers 9, moet nie bang wees nie, dis 'n betrouwbare pad. Die derde gedachte, dit is 'n breë pad. Breed genoeg, sê Jesaja 40 vers 10, vir 'n volk om op te gaan, die volk van die Here, vir almal wat aan hom behoort, die skape van sy kudde, breed genoeg, gelijk genoeg, sodat die kleintjies, die lammers, daarop sal kan gaan. En vir die lammer ooie, vir kwesbare mense, vir die wat stadiger loop, vir die wat oud geword het, sowel as vir die wat huppel. 'N kudde
groter as wat ons sou kon dink. Op pad na die nieuwe Jerusalem met die poorte oop vir al die nasies. En dit is die vierde gedachte oor hierdie pad. Dit is een pad met de bestemming. Jesaja 40 vers 9. Terwijl ons op hierdie pad is, is ons pelgrims wat tent opslaan van plek na plek, dag na dag, week in, week uit, seisoen na seisoen. En die tentwoning spreek van ons vergankelijkheid. Maar ons is op pad na een stad met vaste fundamenten, die symbool van God zelf, van sy teenwoordigheid, van zaligheid, van sy genade. Daar staan in Jesaja 40 vers 9, julle God is hier. Dis waar jy in hierdie pad lei, een pad met de bestemming. God is bij ons, Immanuel. En die laatste gedachte. Markus herinner sy bang en bedreigde gemeentekie daaraan. Nie net die pad waarop hulle moet gaan en die troos daarvan nie. In een moeilijke tijd, die tijd waarin hulle bevind het nie. Maar herinner hulle ook aan die woorden van Johannes die Doper, die roepstem van Jesaja, Markus 1 vers 3, Jesaja 40 vers 3, maak regheid die pad vir die Here. Dis 'n oproep, geliefdes, aan elkeen wat glo, elkeen wat oortuig is, God kom hierheen. Elkeen wat vasthou aan die hoop in Christus, eeuw na eeuw, jaar in jaar uit. Johannes die Doper roep ons op, maak die pad regheid. Bedoelende, kom sit 'n hand by. Kom haal die klippe uit die pad. Kom vul die laagtes op. Help hier die pad begaanbaar en betrouwbaar en breed maak, sodat ander ook daarop kan gaan. Sodat die richting, die bestemming, die teenwoordigheid van God ook vir hulle sigbaar en voelbaar word. Ja, die groot padmaker roep my en jou om sy medewerkers te word. Daar is in 2021 vir ons 'n taak te verrig, 'n getuienis te lever, 'n weg te help baan. Kom, nooi hy ons uit. En hoe? Luister na Markus 12. Die evangelis het dit later so beskryf, dat toe een van die skrifgeleerdes nader staan en Jesus vra, wat is die heel grootste gebod? Het Jesus geantwoord, dit, die eerste, luister Israel, die Here is ons God, die enigste Here. Jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart en met jou hele siel en met jou hele verstand en met jou hele krag. Die tweede is, jy moet jou naaste lief hê soos jouself. Prachtig meneer, sê die skrifgeleerde toe vir hom. Dit is waar wat u gesê het, die Here is die enigste God en daar is geen ander God as hy nie, en om hom lief te hê met jou hele hart en met jou hele denke en met al jou kracht, en om jou naaste lief te hê soos jouself, is van meer belang as al die brandoffers en ander diereoffers. Toe Jesus hom so verstandig hoor praat, sê hy vir hom, jy is nie ver van die koninkryk van God af nie. Jy is nie ver van die bestemming nie. Jy is nie ver van die teenwoordigheid van God nie. Geliefdes, vir ons wandel op hierdie weg is die merkers gegee, ook vir 2021. Liefde tot God met alles wat jy is en het, en liefde vir jou medemens. Dit is hoe die lewe op hierdie pad lyk. 'N begaanbare pad, 'n betroubare pad, 'n breë pad, bekend. Kom ons sing daarvan. Thank you.
Geliefdes, ons oortuiging oor die richting van hierdie pad en waar hierdie pad vandaan kom, is saamgevat in hierdie woorde. Ek glo in God die Vader, die almagtige skepper van die hemel en die aarde, en in Jesus Christus, sy eniggebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die maagd Maria, wat gelei het, onder Pontius Pilatus gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en ter helle neergedaal het, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dood, wat opgevaar het na die hemel, en sit aan die rechterhand van God, die almagtige Vader, van waar hy sal kom, om te oordeel die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan 'n heilige, algemene, christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die opstanding van die vlees, die vergeving van sonde en 'n ewige lewe. Amen. Heere God, Vader, Seun en Gees, nou gaan ons 2021 binne, 'n onbekende landskap voor ons uitgestrek, wat op ons wag, weet ons nie, en ons bely die onrus in ons harte. U weet dat ons moeg is, en ons moed entlaag. Maar vanoggend hou ons vas aan die belofte, U kom na ons toe, U is hier, U gaan voor ons uit. Ons vra dan, Here, lei ons op daardie begaanbare pad en beskerm ons. Lei ons op U betroubare pad en help ons om U daagliks te vertrou. Lei ons op die breë pad deur U gebaan, gehoorsaam aan U liefdesgebod. Lei ons op die pad na die vaste bestemming, die tuiste van U teenwoordigheid. En maak ons sterk om met U mee te werk vanjaar op weg deur 2021. Alleen kan ons nie. Daarom vra ons dit in Christus naam. Amen.
Here sal jou seën en jou beskerm en lei op een begaanbare, betrouwbare weg. Die Here sal sy aangezicht naar jou wend en jou genadig wees op daar die pad. Die pad deur 2021. En die Here sal die licht van sy aangezicht oor jou laat skyn en aan jou vrede gee en die onrus in jou binneste stil vandag en morgen en hierdie jaar. Amen.